Goeienaand, broers en susters van die kerkraad, die volgende rakende ons liefdegawes, die eerste vir die diakonale kas en dan tweede vir die instandhouding van eiendomme. Volgende sondag, eerste vir Parelskool en die tweede vir die meditaatsfonds. Die volgende aansoeke het gedien voor die kerkraad en is ook goedgekeur om saam nagmaal te vier. Suster Brenda Grieselbach van die Gereformeerde Kerk Laafeld en broer Jaco van der Meer van die Vrye Gereformeerde Kerk Maranatha en broer Ruben Meiering van die Gereformeerde Kerk Cachet. Ons sing nou vooraf saam met Psalm 143 daar van die 5de en die 6de vers. En nadat die Heer ons geseën het, loof ons om in die woorde van Psalm 100. Ons sing dit in beurtsang. Vers 1 almal, vers 2 die broers, vers 3 die susters en vers 4 weer almal. Nou Psalm 143 vers 5 en 6. Ons hoop is in die naam van die Heere wat die hemel en die aarde geskaap het en getrou bly tot in ewigheid. Genade en vrede vir julle van God ons Vader en die Heere Jesus Christus deur die kragtige werk van die Heilige Gees. Amen. In ons drie enige God en ons doen dit met die woorde van die 12 artikels.
Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die Maagd Maria, wat gelei het, onder Pontius Pilatus vir ons gekruisig is, gesterf het en begrawe is. Hy het die leiding van die hel ondergaan, hy het op die derde dag opgestaan uit die dood, opgevaar na die hemel, en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, waarvan dan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo in die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die lichaam, en een ewige lewe. Amen. Ons luister met eerbied naar die wet van die Here, soos hy dit aan ons afkondig in Deuteronomium 5. Daarna begin ons gebed met die woorde van Psalm 102, die eerste vers. Die Here het gesê, ek is die Here jou God, wat jou uit Egypte land uit die slavehuis uitgeleid het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesnede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek die Here jou God is een jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, en aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my lief het en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie ydelik gebruik nie, want die Here sal die wat sy naam ydelik gebruik nie ongestraf laat bly nie. Onderhou die Sabbatdag dat jy dit heilig soos die Here jou God jou beveel het. Ses dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Jy of jou seun of jou dochter, of jou dienskneg of jou diensmaagd, of jou os of jou esel of enige dier van jou, of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie, sodat jou dienskneg en jou diensmaagd kan rus soos jy. En jy moet daaraan dink dat jy in Egypte land 'n slaaf was, en die Heere jou God jou daar vandaan uitgeleid het deur 'n sterke hand en 'n uitgestrekte arm. Daarom het die Heere jou God jou beveel om die Sabbatdag te hou. Eer jou vader en jou moeder, soos die Heere jou God jou beveel het, dat jou daar verleng mag word, en dat dit met jou goed mag gaan, in die land wat die Heere jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie, en jy mag nie egbreek nie, en jy mag nie steel nie, en jy mag geen valse getuienis in jou naaste spreek nie, en jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, en jy mag nie na jou naaste se huis hunker nie, na sy landerye of sy dienskneg of sy diensmaagd, sy os of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. Ons Vader wat in die hemel is, ons loof en ons dankie vir die voorreg wat ons het,
dat u seun ons geleer het om u aan te roep as ons Vader wat in die hemel is. En dat ons met ons vreugdes en blijdskap naar u toe kan kom en u kan dank. Maar wanneer dit moeilijk gaan en ons in nood verkeer, dat ons u hulp mag aanroep en mag vra om ons uit te red. Maar in besonder dank ons u dat u seun ons geleer het om ons skuld voor u te bely en in sy naam by u om vergifnis te kan smeek. Here, daar is nie een groter geskenk wat ons kan ontvang as juist dit nie. Omdat hy die volle prijs aan die kruis betaal het, daarom mag ons met vrymoedigheid tot u nader en by u smeek om ons skoon te was met die kragtige werk van die Gees en die bloed van Jesus Christus. En ons dankie dat ons gereeld nagmaal mag vier. Dat ons voortdurend nie net deur ons ore nie, maar ook deur ons oë die versekering mag ontvang. Die belofte in die evangelie is die waarheid. En deur die geloof wat die Gees in ons harte werk, mag ons met vrymoedigheid sê, ons weet, dit is ook vir ons bedoel. Mag ons toeneem in kennis van u en u Seun, Here, sodat ons kan groei in ons geloof, nader mag groei in u, en sodoende ook, as broers en susters van mekaar, nader groei aan mekaar, sodat ons hechte eenheid van gelowiges sal wees, deurdat ons in die eenheid van Jesus Christus saamgebind is. Wil jy ons seën wanneer ons nou die woord gaan oopmaak om daaruit te lees? Wil jy die verkondiging van die woord nie net hier nie, maar oor die lengte en die breedte van die aarde seën, so dat kan gebeur wat jy beloof het, namelijk dat jy woord nooit leeg tot jy sal terugkeer nie. Daar is altyd een antwoord. Wil jy ons deur die Gees lei, dat ons antwoord, een gelowige antwoord van gehoorsaamheid aan u sal wees. Ons smeek dit in die naam van Jesus Christus, u Seun en ons Verlosser. Amen. Geliefdes, met die oog op die skriflesing en die oordenking van die Here se woord vanavond, kom ons sing saam met Psalm 31, en ons sing daarvan die 8ste en die 12de vers, vers 12, Heer, in u hande is my tye, ek steun in al my leed op u alleen wat weet, die maat en einde van my leie, red my o sielsverblyder van vyand en bestryder. Die 8ste en die 12de vers van Psalm 31.
Ons luister saam na die Here se stem uit Genesis 32. Jakob se terugkeer na die beloofde land op bevel van die Here. Genesis 32 vers 1. Jakob het sy koers gegaan en engele van God het hom tegekom. Toe Jakob hulle sien, sê hy, dit is 'n leer van God. Jakob het die plek Machanaim genoem. Daarna het Jakob boodskappers vooruitgestuur na sy broer Esau toe, na die Seirstreek toe, die gebied van Edom. Jakob het vir hulle gesê, so moet julle vir my geagte broer vir Esau sê, so sê Jakob wat aan u onderdanig wil wees, ek het tot nou toe by Laban gebly. Ek besit beeste, donkies, kleinvee, slawe en slavinne. Ek laat u dit weet om te verneem of ek by u welkom sal wees. Die boodskappers het na Jakob toe teruggekom en kom sê, ons het by u broer Esau aangekom, maar toe was hy al op pad na u toe met 400 man by hom. Jakob het baie bang geword, angst het hom oorval. Toe deel hy die mense by hom en die kleinvee, die beeste en die kamele in twee groepe, want hy het gedink, as Esau by die eerste groep kom en dit uitwis, kan die ander groep dalk wegkom. Daarna het Jakob gebid, Here God van my voorvader Abraham, God van my vader Isaac, u wat vir my gesê het om terug te gaan na my land en my familie toe, en u sal goed doen aan my, ek is al u guns bewys en nie werd nie, ook nie die trou waarmee u my versorg het nie. Toe ek destijds deur die Jordaan is, het ek net my kierie gehad, en nou het ek hierdie twee groot groepe. Red my toch uit die mag van my broer Esau, ek is bang vir hom. Hy kan dalk kom en my doodmaak, en ook die moeders en die kinders. U het my toch beloof, ek sal beslis goed doen aan jou, ek sal jou nageslag so baie maak soos die sand van die see, wat nie getel kan word nie. Jakob het daar oor nag en die volgende morgen vat hy toe uit sy besittings een geskenk vir sy broer Esau. 200 bokoeie en 20 bokramme, 200 skaapoeie en 20 ramme, 30 kameelkoeie met kalvers, 40 koeie en 10 bulle, 20 donkiemeries en 10 hingste. Hy het elke trop aan een slaaf gegee en gesê, trek vorentoe, maar hou een afstand tussen die troppe. Hy het die voorste slaaf beveel, wanneer my broer Esau jou kry en jou vra, wees jy, waar vandaan kom jy en aan wie behoort al hierdie goed voor jou? Moet jy sê, dit behoort aan Jakob wat aan u onderdanig wil wees. Dit word as geskenk aan meneer gestuur en hy kom self ook achter ons aan. Jakob het dieselfde opdrag aan die tweede slaaf gegee en ook aan die derde en aan elkeen wat achter die trop was. Jakob het vir hulle gesê, wat ek vir die voorste gesê het, moet julle allemaal vir Esau sê as julle by hom kom. Verder moet julle ook sê, Jakob kom ook achter ons aan, hy wil aan u onderdanig wees. Jakob het namelijk gedink, met die geskenk wat voor my uitgaan, sal ek probeer om hom in 'n goeie bui te kry. Dan sal ek na hom toe gaan en miskien ontvang hy my dan vriendelik. So is die geskenk voor Jakob uitgestuur, maar hy het die aand in die kamp oorgebly. Die nacht het hy opgestaan en sy twee vrouens en sy twee persoonlike slavinne en sy 11 kinders gevat en deur die Jabokdrif gegaan. Nadat hy hulle deur die rivier gevat het, het hy ook alles wat hy besit laat deurgaan. Jakob het alleen daar agter gebly en 'n man het tot dagbreek met hom gestoei. Toe die man agterkom dat hy nie vir Jakob kan wen nie, het die man terwyl hy met hom stoei vir Jakob teen die heup geslaan, sodat dit uit potjie gespring het. Die man het vir Jakob gesê, los my, want die dag breek. Jakob het geantwoord, ek sal jou net los as jy my seën. Toe vra die man, wat is jou naam? En hy antwoord, Jakob. Die man het gesê, jy sal nie meer Jakob genoem word nie, maar Israel,
want jy het teen God en teen mense een strijd gevoer en jy dit eind uit volgehou. Toe sê Jakob, sê my toch jou naam, en die man vraag, waarom vraag jy my naam? Hy het vir Jakob net daar geseën, Jakob het die plek Peniel genoem, want het hy gesê, ek het God van aangezicht tot aangezicht gesien, en toch het ek nie omgekom nie. Net toe Jakob by Peniel verbygaan, het die son opgekom. Jakob het mank geblei aan sy heup, en daarom eer die Israeliete tot nou toe nie die senuweebondel wat aan die heup vaskom nie, want die man het vir Jakob teen sy heup geslaan, op die heup senuwee. Tot sover ons skriflesing, ons kernverse, vers 27 en 28 van die hoofstuk, en hy vraag vir hom, hoe is jou naam? En hy antwoord, Jakob. Toe sê hy, jy sal nie meer Jakob genoem word nie, maar Israel, want jy het geworstel met God en met die mense, en het oorwin. Kinders, in hierdie gedeelte hoor ons hoe die Heere vir Jakob, wat altyd plannetjies gemaakt het, by die punt uitbring dat hy sal besef, maar hy is swak en nietig. En hy is afhankelijk van die Heere. En hy kan nie meer planne maak nie, hy kan nie eens meer weghardloop vir sy broer nie. En so is die Heere met elkeen van ons ook besig, op een of ander manier, miskien dalk deur hierdie skrifgedeelte vanaand, bring hy my en jou by daardie punt uit om te besef, maar ons is swak en nietig, en ons het regtig die Heere se hulp nodig. En dit is die Heere se eer. Hy wil ons dra. Hy wil ons dra. Geliefde gemeente van ons Heere Jesus Christus, die uitdrukking nood leer bid, iets wat julle dalk ook al gehoor het. Daarmee word bedoel dat wanneer een mens in moeilikheid is, dan is jy baie vindingryk. Maar in Jakobse geval is dit letterlik van sprake, is dit van toepassing. Nood het Jakob geleer bid. En ons weet, die Bybel is nie een biografie van mense nie, is die openbaring van die Here. Maar het is toch opmerkelijk, wanneer een mens lees van Jakob, van dat hulle ma met hulle swanger geword het, tot hiertoe, dit is die eerste keer wat ons vir Jakob kreeg dat hy bid. Jy het al met die Here gepraat, ja, maar is die eerste keer wat ons kreeg bid. Hy het een groot krisis in sy leven. Die Heer het hom die opdracht gegee, keer terug na jou land, na 20 jaar wat hy in Padan Aram by Laban gewoon het, daar gewerk het. Sy terugkeer na die beloofde land beteken, hy gaan met Esau te doen kry. En sy verhouding met Esau, dit weet hy baie goed, was nog nooit goed geweest nie. Van voor hulle geboorte was daar al wetywering tussen hulle twee geweest. Maar het is vooral die gebeure 20 jaar gelede, toe hy, wat Jakob is, sy pa sy blindheid misbruik het, en die eersgeboorte seun voor sy broer Esau weggeraap het. Dit is wat die krisis veroorsaak het. Dit is wat maak dat Jakob nou bid en vra, o God, red my van my broer. Wat Jakob nie geweet het, en wat ons dikwels ook nie van bewus is nie, is hoe gaan die Heere help? Wanneer ons vra dat die Heere vir ons uitkomst uit moeilikheid uitgee, dan bedoel ons dat die Heere die moeilikheid moet wegvat, eenslaps. Of, hy moet vir ons genoeg middele gee, genoeg kracht gee, so dat ons hierdie moeilikheid kan hanteer, maar dat ons daarna, sonder een skrapie, rustig ons leven kan voortsit. Jakob het gevra, Heere, help my. En die Heere se antwoord op sy gebed, is die worsteling wat Jakob in betrokke was, daar die nacht, waar die Heere om kreupel gelaat het,
om so sy broer tegemoet te gaan. Jakob het beplan dat as Esau die een groep aanval, dan kan die tweede groep misschien nog wegkom, maar nou kan Jakob nie eens meer hardloop nie, hy was geheel en al afhankelijk van die Here. Die wijze waarop God ons helpt, gaan so recht in ons menselijke logica in. Hij breekt daar die gewaande zelfgenoegzaamheid af, zodat ons met al ons gewig op hom sal steun. Want het is eerst wanneer een mens in daar die toestand is, dat je die seën wat die Heere vir jou wil gee, rechtig kan waardeer. Die probleem waarmee Jakob te doen gehad het, is die probleem waarmee ons allemaal te doen het. Ons wil dikwijls die dinge self hanteer. Ons wil soms ook die Here en ander mense gebruik in ons diens, zodat ons ons sin kan kry. Maar die Here het vir Jakob tot by die punt gebring dat hy sal besef dat hy nie meer die Here tot sy voordeel kan gebruik nie. Hy moet homself aan die Here onderwerp. Want het is eerst wanneer ons onszelf aan die Here onderwerp, dat ons dan sy seën kan ontvang. Broers, sisters en kinders, die Heer moet baie mal die ons hande losbreek van die goed waarop ons ons vertrouwen stel om veilig te kan wees. Hy moet Jakob sy hande losmaak van sy eie vernuf, sy eie plannetjies wat hy gedurig deurmaak, zodat die leven vir hom net mooi sal verloop. En die wijze wat die Here gekies het om Jakob by daardie punt uit te bring, was die stoeigeveg by die Jabokdrif. Daar die worsteling met die man, in die ouwe vertaling is het vertaal met de hoofletter man, was een skrikwekkende ondervinding vir Jakob. Hy het die boodskappers vooruitgestuur, hulle kom terug met die boodskap, jou broer is op pad en hy kom met 400 man by hom. Die spanning bou op. Jakob het nou hierdie klompie geskenke vooruitgestuur, maar hy is nie seker of dit sy broer gaan paai nie. Die nacht probeer hy slaap, maar elkeen van ons weet, as die spanning hoog is, dan kan jy nie in die slaap raak nie. En hy besluit toen, hy sal maar eerder sy mense deur die rivier laat gaan. En dan draai hy self alleen terug en gaan weer een keer net om seker te maak, niks het achtergeblei nie. En terwijl hy daar in die donker rond soek en kyk en seker maak, daar is niks wat achtergeblei het nie, voel hy hand wat omgryp. Het is donker. Hy weet nie wie dit kan wees nie. Misschien dat gesluipmoordenaar wat sy broer gestuur het. En daarom is het geen wonderheid vir sy lewe geveg nie. Sy lewe lang was Jakob onder die indruk, dit is Esau en Laban wat sy teenstanders is. Hulle wil hom van die seën ontneem wat die Here hom toegesê het. In plaas daarvan om hom by die Here en die Here se wyse van werk neer te lê, was het Jakob wat altijd sy eie planne gemaak het, om so gauw as moontlik dit wat die Here beloof het, in die handen te kry. Hy het gedoen met die eerstgeboorte reg, hy het gedoen met die eerstgeboorte seën ook. Iewers in daar die worsteling, en Jakob daar die nacht besef, maar, dis nie 'n gewone man hierdie nie, dit moet die Here wees. Maar die Here is ook nie Jakob se teenstander nie. In hierdie worsteling wil die Here Jakob tot die besef bring, Jakob, jy is jou eie vijand. Herken ek en jy ook onszelf in hierdie geaardheid van Jakob? Hoeveel keer sê ons nie ook, dit is daar die mens, of hierdie mens, of is hierdie omstandighede, wat vir my die probleme maak nie. En dan vra ons vir die Here om die moeilikheid van ons af weg te neem. En intussen vergeet ons, of ons wil nie daaraan dink nie,
dit is maar ons eie selfsug en ons eie willigheid, wat een groot deel uitmaak van die probleem waarin ons onszelf bevindt. En daarom moet die Heere vir ons wys, hoe groot is ons sondige natuur, sy uitwerking op ons. Dit is nie duidelik, of Jakob al aan die begin van die worsteling geweet het, dat hy met die Heere self te doen het nie, maar toe die man hom op die heup geslaan het, zodat sy heup uit lid spring, het hy dadelijk geweet, hierdie is die Heere. Hy sê dit in vers 30, hy het God van aangezicht tot aangezicht gesien. As ons nou weet, het is die Heere, is daar een vraag wat by ons opkom, hoe kom het die Heere om dan nie, sommer aan die begin, beetgepak en om op die heup geslaan nie? Hoe kom die hele nacht die worsteling aanhou? Die Heere is ons almachtig. Die Heere het die hele nacht met Jakob die worsteling volgehou, terwille van Jakob. Nie oor die Heere om nie kan oorwin nie, maar terwille van Jakob self. Jakob moes uit sy optrede achterkom. Hoe krachtig is sy sondige geaardheid? As daar nou een sportsoort is wat een mens regtig baie vinnig moeg maak, is het een gestoei. Iemand wat al sommer net vir die lekkerte gestoei het, weet hoe vinnig word jy moeg. Jakob het moeg geword. Blaas, hy asem blaas, hy zweet, maar hy hou aan. En die Heere wacht die hele nacht, in daar die worsteling, wacht hy dat Jakob sal ingeer, dat hy sal toegee, maar hy doen dit nie. Hy hou net aan, en aan, en aan. Toe die Heere Jakob op die heup geslaan het, sodat dit uit lid geraak het, was Jakob sy eie willigheid en haar koppigheid gebreek. Hy kon nie self regop bly nie, en moes aan die Heere vasgryp om regop te kan staan. En om die les by Jakob in te prent, vra die Heere om 'n vraag, wat vir ons aanvanklik, hoekom vra die Heere dit? Hy vra sy naam. Nie hoor dat die Heere sy naam vergeet het nie, maar so dat Jakob sy eie geaardheid met sy eie naam kan bely. Jakob beteken bedrieër. En dit is wat Jakob nog sy lewe lang gedoen het. Hy het plannetjies gemaakt, hy het die dinge so bewimpel, dat het elke keer vir hom mooi uitwerk. Wanneer Jakob dan sy naam sê, dan belê hy, ja Heere, ek is 'n kansvatter. Ek is 'n kansvatter wat almal selfs met u 'n stryd gevoer het, en ek het nooit bes gegee nie. Eerst toe Jakob sy eie swakheid en ellende bely, was hy gereed om die Heere se seën te ontvang. In die proses om God te leer ken, leer 'n mens jouself ook ken. Maar het is eers in die proses, eers wanneer die Heere deur watter proses ook al ons laat insien, hoe groot invloed ons sondige geaardheid op alles wat ons sê en doen het, dat ons agterkom hoe swak en ellendig ons regtig is. Tot dan toe beskou ons onsself maar altyd as gemiddeld goed. Gemiddeld goeie mense. En daar is twee foute wat 'n mens maak as jy nie besef hoe swak en ellendig jy regtig is nie. Aan die een kant, of die een fout wat 'n mens maak is om te dink, die Heere is maar net soos ons. Miskien bykie beter, miskien bykie sterker as ons, maar hoofsaaklik soos ons. Dit is wat Jakob gedink het in die worsteling, die hele nacht deur. Daarom hou hy so aan. Hy het gedink, daar is nog 'n kans, daar is nog 'n kans, dat ek hierdie man kan vaspen. Maar het is eers wanneer ons swakheid en nietigheid ontbloot is, soos wat dit met Jakob gebeur het, en hy nie regop kon bly nie, dat ons besef,
God is niet net een bietjie beter als ons, of bietjie sterker als ons nie. Hij is God, en hij het volle zeggenschap oor ons. Dit is eerst dan wat ons leert dat gehoorzaamheid aan die Heere niet iets is wat ik maar doen als ik lust heb om dit te doen nie. Dit is die enigste verstandige antwoord om vir die Heere te geven. Niet alle mensen wat wie sy hande dier die Heere so losgemaakt word van hulle eie ek en hulle eie planne soos met Jacob, maak soos Jacob nie. Baie mense raak verbitterd teenoor die Heere. Sal makkelijk sê, hoe kan hy bekend wees as God van liefde, as hy so met een mens maak, jou so breek. Jacob kon ook verbitter geraak het en gesê het, dis nou baie mooi, ek moet morgen my broer ontmoet, en hoe gaan ek myself verdedig, en my mens en my kinders. In plaas daarvan dat Jacob verbitterd geraak het, het hy stijf vasgehou aan die Heere, zodat die Heere hom moes beveel, los my. Maar Jacob het vasgehou en gesê, ek sal u net los, wanneer u my sien. Eerst toe Jacob sy swakheid en sy nietigheid ken, het hy vir sy lewe vasgehou aan die Heere. En hy het geweet, as die Heere my nie sien het, ek geen hoop nie. Hy kan nie meer sy vertroue op sy eie vernuf stel nie, hy het nie meer raadsheid nie, hy is dan krepel. Hy moet op die Heere steun. En wanneer hy op die Heere steun in sy gebrokenheid, ontvang hy dan die seën waarvoor hy sy lewe lang gespook het om in die hande te kry. Die tweede fout wat een mens maak, as jy nog nie weet hoe swak en nietig jy regtig is nie, is om te dink dat jy niemand anders nodig het nie. Ons dink ons kan op ons eie nog goed oor die weg kom. En daarom gebeur dat een mens ook nie eens in geloof aan die Heere stuivel vasthou nie. Want solank as wat die mense gedagtes nog vol is van jou gewaande selfgenoegsaamheid, jou hande nog vol is van jou eie planne, is het onmoontlik om aan die Heere vast te hou. Jy moet eerst jou eie ek en jou eie planne op die grond laat val, zodat jou hande leeg kan wees om aan die Heere vast te hou in die geloof. En het is nie dat Jacob wat so eiewillig teenoor die Heere was nie, Petrus, wat 3 jaar in die geselskap, nabij geselskap van Jezus was, was net so eiewillig, net so veel gewaande selfgenoegsaamheid gehad. Dis hy wat so spoggerig vir die Heere Jezus sê, Heere, hierdie ander gaan u verlaat, maar nie ek nie. Petrus het nog nie die kracht van sy eie sondige aardheid geken nie. Hy was nog nie swak genoeg om totaal afhankelijk van die Heere Jezus te wees nie. En daarom moes Petrus sy hande ook eers van sy eie kracht losgemaak word. En die Heere het deur daar die bittere nacht laat gebeur toe hy hom verloon het. En dit is toe dat Petrus gebroken was, dat hy besef het, hy kan net op Jezus steun, want net in hom is daar hoop. Hier dieselfde neiging om te dink dat ons op ons eie goed genoeg is en goed oor die weg kan kom, slaan dikwels ook deur in mense se gedrag wanneer het kom by verlossing. Daar is baie mense met wie om mens te doen kry vandag, wat nie kan insien, maar hoekom het hulle dan nou Jezus regtig nodig nie? Want hulle is dan nie sulke slechte mense nie. Dit is waarom die fariseers en die skrifgeleerdes so moeilik gevind het om hulle aan Jezus te onderwerp. Hulle is dan nie so slecht soos die tollenaars en die prostitiete en die sondaars, hulle kom die wet getrou na. En net soos wat hierdie eiewilligheid
bij Petrus teenwoordig was, wat 3 jaar in die nabij geselskap van Jezus was, kan het gebeuren dat ons ook, ons wat lidmate is in de gemeente, ook niet altijd rechtig besef hoe zwak en nietig ons rechtig is nie. Want kijk wat doen ons. Ons is so getrou aan die Here. Ons is hier in die erediensten. Ons lees sy woord, ons aanbid hom. Ons lewe lei 'n beskaafde lewe. En omdat ons al hierdie dinge doen, dink ons baie mal, so die Here moet my eindelijk maar net toelaat. My voet is eindelijk al klaar in sy koninkryk. Jakob was ook onder die indruk dat hy in hierdie verhouding met die Here kan onderhandel. Dit is wat hy door in die begin gedoen het, toe hy gevlug het vir sy broer. Daar by Bethel die droom gehad het van die engele wat heen en weer op en af klim teen die leer. En hy die oggend besef het, maar dit is openbaring van die Here. Is het hy wat vir die Here sê, Here, as u my veilig bring soos wat u sê, dan sal ek 1/10 van alles wat ek het vir u gee. Onderhandel. Die Here het nie 'n kontrak met ons nie, hy het 'n verbond. En in 'n verbond is daar nie ruimte vir onderhandeling nie, want het is die Here wat die verhouding begin, het is die Here wat sy eise stel. Hy sê, dit is wat ek, dis wie ek is en dis wat ek wil hê jy moet doen. En een mens kan alleen maar net hierdie eise aanvaar of dit verwerp, maar hy kan nie daaroor onderhandel nie. Dit is uiteindelik wanneer Jakob weet hoe geheel en al hy afhankelijk van die Here is, dat hy homself by die verbondseise van die Here begin neerlê. En dit word dan ook in sy naam, sy nuwe naam bekend, Israel. Israel beteken God oorwin. En dit het Jakob sommer daar die volgende morgen gesien gebeur, toe hy vir Esau ontmoet het. Dit is die Here wat Esau sy hart verander het op. En dit waarvoor Jakob gevrees het, dat Esau hom gaan aanval en sy goed gaan vat of doodmaak, dit het nie eens gebeur nie. Want die Here het vir Esau oorwin, nie Jakob met sy plannetjies nie. Geliefdes, die Here het vir ons hierdie openbaringsgeskiedenis opgeteken, sodat ons hieruit kan leer om ons vertroue alleen in Christus te stel. Leer wil nooit hê dat ek en jy moet self probeer om verlos te word nie. Want ons gaan dit in elk geval nooit kan regkry nie. En daarom het die Vader sy seun gestuur, want hy is die enigste en volkome verlosser. En het is die Here se eer om volkome deur Christus te verlos, en dat ons met 'n lewe van dankbaarheid hom aanhoudend sal dank. Wanneer ons dan gereed maak om na die tafel van die Here te kom, kom ons maak seker dat ons regtig ons lewe buite onsself in Jesus Christus soek. As ons dit doen, as dit die geval is, dan sal hierdie nagmaal tot seën vir ons wees. Ons geloof sal versterk word, en ons sal nog meer met Christus verenig wees. Amen. Kom ons dank saam. Ons Vader wat in die hemel is, ons dankie dat u met hierdie geskiedenis met Jakob ons ook leer om met ons volle gewig op u alleen te leun. Want u het u seun gestuur om te verlos, te soek wat wie verlore is en hulle by mekaar te maak. Dit is u wat ons wil dra. Want ons kan nie met ons eie bene by u uitkom nie. En ons dank u Here dat u
aanhoudend deur die Gees ons telkens bij Jezus Christus uitbring, zodat ons met vrijmoedigheid tot die genade troon mag nader op die weg wat hij voor ons gebaan het, deur sy lichaam heen, die voorhangsel wat geskeur het. En daarom kom ons en vraag by u, lei ons deur die Gees, dat ons aanhoudend na u toe sal kom, totdat ons uiteindelik heeltemal by u mag wees. Ons vra dit om Jezus Christus ontwil. Amen. Geliefdes, as u wil saamvolg die formulier, die verkorte formulier vir die viering van die Heilige Nagmaal, in my boek is het op bladsy 128 na ons belydende skrifte. Geliefdes in ons Here Jezus Christus, luister na die instellingswoorde van die Heilige Nagmaal van ons Here Jezus Christus, soos Paulus dit beskryf. Ek het van die Here ontvang wat ek ook aan julle oorgelewer het, dat die Here Jezus in die nacht waaraan hy verraai is, brood geneem het, en nadat hy gedank het, het hy dit gebreek en gesê, neem, eet, dit is my lichaam wat vir julle gebreek word, doen dit tot my gedagtenis. Net so ook die beker na die ete met die woorde, hier die beker is die Nieuwe Testament in my bloed. Doen dit so dikwels as julle daaruit drink tot my gedagtenis. Want so dikwels as julle hier die brood eet en hier die beker drink, verkondig julle die dood van die Here totdat hy kom. Wie dan op onwaardige wijze hier die brood eet of die beker van die Here drink, sal skuldig wees aan die lichaam en bloed van die Here. Maar die mens moet homself beproef en so van die brood eet en uit die beker drink. Om die nagmaal reg en troosryk te vier, is het nodig om onszelf vooraf reg te onderzoek en dit tot sy gedagtenis te gebruik. Die ware selfonderzoek bevat hierdie drie hoofpunte. Ons moet nadink oor ons sonde en vervloeking en ons met diepe berou hieroor voor God verootmoedig. Ons moet die vaste belofte van God glo dat al ons sondes alleen op grond van die soenverdienste van Christus vergewe is en dat sy volkome gerechtigheid ons toegereken en geskenk is. Ons moet die oprechte begeerte hê om met ons hele lewe dank aan God te bewys, oprecht voor hom te wandel en in ware liefde en eensgesindheid met ons naaste te lewe. Wie so gesind is, wil God in genade aanneem en in die seëninge van die nagmaal deel. Maar hulle wat hardnekkig en sonder berou Godse gebod oortree, eet en drink 'n oordeel oor hulle self. Daarom verkondig ons aan alle afgodsdienaars en tovenaars en waarseers en die wat aan hulle glo, Gods lasteraars en skeurmakers in kerk en staat, myn ediges en ongehoorsames, moordenaars en toesoekers, egbrekers, horeerders, dronkaards, diewe, rowers, dobbelaars en gierigaards, om nie na die nagmaal van die Here te kom nie. Want niemand wat liefdeloos en aanstootlik lewe, het deel aan die ryk van Christus nie. Toch kom ons nie na die nagmaal, omdat ons onsself sondeloos en volmaak ag nie. Inteendeel, ons kom juis omdat ons ons lewe buiten onsself in Christus soek. Daarmee erken ons dat ons van nature deur die sonde dood is. Ons het inderdaad nog baie gebreke, gebrek aan geloof, aan ywer in Godse diens, aan liefde tot God en ons naaste. Ons het echter deur die genade van die Heilige Gees van harte berou oor ons sondes en begeer opreg om volgens al die gebooie van God te lewe. Daarom kan ons seker wees dat God ons in genade aanneem en waardig maak om deel te hê aan die hemelse spys en drank. Die Here leer ons die doel van die nagmaal wanneer hy sê, doen dit tot my gedagtenis. Om dit te doen moet ons opreg glo dat hy deur die Vader na hierdie wêreld gestuur is,
dat hy ware mens geword het en as sondelose lam die toren van God gedurende sy hele lewe op aarde vir ons gedraai het. Hy het met volmaakte gehoorsaamheid God se wet vir ons vervul. Hy het ons smaad gedra sodat ons nooit weer tot skande sou word nie. Hy is onskuldig ter dood veroordeel, sodat ons voor die gerig van God vrygespreek kan word. Hy is aan die kruis gespijker om die skuldbrief van ons sondes daaraan vas te naal. So het hy ons vervloeking op hom geneem, om ons met sy seën te vul. Hy het helse pyn en smart en bange Godverlatenheid gelei toe hy uitgeroep het, my God, waarom het u my verlaat? Sodat ons nooit meer deur God verlaat sou word nie. Eindelijk het hy met sy dood en bloedstorting die ewige genade verbond bekrachtig met die woorde, dit is volbring. Wanneer ons so aan hom dink, word die tekens van brood en wijn telkens weer een versekering, dat hy hom in ons plek oorgegee het, en dat hy ons so seker met sy lichaam en bloed voed as wat ons die brood en wijn eet en drink. So wil die levende Christus deur sy gees ons van sy liefde verseker, en ons tot die vaste wete bring, dat ons ook tot hierdie genade verbond behoort. En elke maal as ons die nagmaal vier, verkondig ons sy dood, totdat hy kom. Daarom laat die feest van die nagmaal ons ook met groot verlange uitsien na die bruiloftsmaal van die lam. So leer die nagmaal ons om die enige kruisoffer van ons Here Jesus Christus as die enigste grondslag van ons saligheid in die geloof te omhels. Daar is sy lichaam gebreek en sy bloed vergiet tot een volkome versoening van al ons sondes en het hy vir ons die ware voedsel en drank van die ewige lewe geword. Deur sy dood het hy ook vir ons die lewendmakende geest verwerf wat ons aan Christus in ware gemeenskap verbind en in al sy rykdomme laat deel. Dieselfde geest bind ons ook as lede van een lichaam in ware liefde saam. Omdat ons allemaal aan die een brood deel het, is ons allemaal een lichaam. Daarom moet ons allemaal wat deur die geloof in Christus ingelyf is, hier die eenheid in liefde met woord en daad teenoor mekaar bewys. Mag God deur sy geest ons daartoe help. Laat ons ons nou eers voor God verootmoedig en om gelowig om sy genade aanroep. Barmhartige God en Vader, ons dank u dat ons die troostryke gebeurtenis van u Seun Jesus Christus se bittere dood mag gedenk. Ons bid u, gee deur u Heilige Gees 'n opregte vertroue in ons hart, om ons al meer aan u Seun oor te gee, sodat ons met hom die hemelse brood verkoop word, en nie meer in ons sondes nie, maar in hom mag lewe. Verseker ons dat u ons genadige Vader is en ons u kinders en erfgename. Help ons om onsself te verloon, ons heiland te bely en met verlange te wag op sy terugkoms, wanneer hy ons in ewigheid tot hom sal neem. Verhoor ons, o God en barmhartige Vader, om Jesus ontwil. Amen. Net voordat ons die tafel gereed maak, ter wille van die diakens, is daar iemand wat in die bank bedien moet word. Niemand nie. Terwyl die tafel vir ons gereed maak, kom ons sing saam uit Psalm 43 daarvan die derde en die vierde vers.
Die Heere roep u met hierdie woorde na sy tafel. Hoe allemaal wat dors is, kom naar die waters, en wie geen geld het nie, kom koop en eet. Ja, kom koop sonder geld en sonder prijs, wijn en melk. Met hierdie woorde roep die Heere u dan op na sy tafel.
geliefdes, verhef u harte tot Jezus Christus, ons voorspraak aan die rechterhand van die hemelse Vader. En wees verseker dat die Heilige Gees u net so seker met Jezus in lichaam en bloed versterk, as wat u die tekens van brood en wijn tot sy gedachtenis ontvang. Die brood wat ons breek, is die gemeenskap in die lichaam van Christus. Neem, eet, gedenk en glo dat die lichaam van ons Heer Jezus Christus gebreek is, tot de volkomen verzoening van al ons zondes. Die beker van dankzegging wat ons met dankzegging zien, is die gemeenschap met die bloed van Christus. Neem, drink allemaal daaruit, gedenk en glo dat die kostbare bloed van ons Heer Jezus Christus vergiet is, tot de volkomen verzoening van al ons zondes. Ek is die ware wijnstok en my Vader is die landbouwer. Elke loot wat in my nie vrugte dra nie, neem my weg en elke loot wat vrug dra, die maak hy skoon, sodat dit meer vrug kan dra. Julle is alreeds rein deur die woord wat ek tot julle gespreek het. Bly in my soos ek in julle. Net soos die loot geen vrug kan dra van homself as dit nie in die wijnstok bly nie, so julle ook nie as julle nie in my bly nie. Ek is die wijnstok, julle die loote. Wie in my bly en ek in hom, hy dra veel vrug, want sonder my kan julle niks doen nie. As iemand in my nie bly nie, word hy uitgewerp soos die loot en verdroog, en hulle maak dit by mekaar en gooi dit in die vuur en dit verbrand. As julle in my bly en my woorde in julle, sal julle vra net wat julle wil hê en julle sal dit verkry. Hierin is my Vader verheerlik, dat julle veel vrug dra en julle sal my disippels wees. Kom ons sing saam Psalm 116 verse 1, 4 en 5.
Geliefdes, omdat die Heere ons met die hemelse brood verkoek het, laat ons allemaal samen in dankbaarheid sy naam loof en prijs met die woorde. Loof die Heere oor my siel en alles wat binnen mij is sy heilige naam. Loof die Heere oor my siel en vergeet geen een van sy weldade nie. Wat al jou ongerechtigheid vergewe, wat al jou krankhede genees, wat jou leven verlos van die verderf, wat jou kroon met goedertierenheid en barmhartighede. Barmhartig en genadig is die Heere, langmoedig en groot van goedertierenheid. Want so hoog as die hemel is bo die aarde, so geweldig is sy goedertierenheid oor die wat om vrees. So ver as die ooste verwijderd is van die weste, so ver verwijder hy ons oortredinge van ons. Soos een vader om ontferm oor sy kinders, so ontferm die Heere om oor die wat om vrees. Hy het self sy eie seun nie gespaar nie, maar om vir ons allemaal oorgegee en ons alles genadiglik met hom geskenk. Daarom sal ons mond en hart die lof van die Heere verkondig van nou af tot in eeuwigheid. Amen. Kom ons dank saam. Barmhartige God en Vader, ons dank en loof u dat u die heerlijke beloftes van die evangelie met hierdie nagmaal aan ons bekrachtig. Ons dank u dat u die enige gebore seun geskenk het as middelaar en offer vir ons sondes. Ons dank u vir die ware geloof waardeur ons deel kry aan die offer van u seun. Ons bid u, laat deur die werking van die Heilige Gees, die verkondiging van die dood van ons Here, ons dageliks laat groei in die geloof en in die heerlijke gemeenskap met Christus, om sy naam ontwil. Amen. Geliefdes, ons sing ten slotte saam met Psalm 118, daarvan vers 9 en ook vers 14. U is my God, al my verlange, u prijs ek om u majesteit. My God, u loof my lofgesange van nou af tot in eeuwigheid. Die 9e en die 14e vers van Psalm 118. Verhef u harte tot die Heer en ontvang sy seën. Die genade van ons Here Jesus Christus,
die liefde van God die Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met u wees en bly. Amen. Geliefdes, ek het nou een ding nagelaat wat in die eredienst moes gebeur het. Ek gaan dit nou eerst doen. Die kerkraad het by die pas afgelopen vergadering eervol ontslag toegestaan aan die volgende broers. As ouderling aan broer Cassie Bester en aan die volgende diakens. Broers Chris de Waal, Koenraad Basson, Hannes van die Kerk en Johan van Staden. Ons dank die Heere dat hy hulle gebruik het as gawes in sy gemeente en vir die tyd wat hulle gedien het as ouderling en ook as diaken. Geliefdes aan enkele sake wat in die lood genoem word, wat ons net weer by die afkondigings herhaal, wat die bybelstudies betref, die Esther bybelstudie groep, maandag aand om 7:00 en sister Debbie Daling is die contactpersoon, die bybelstudie in die consistorie, dinsdag ochend om 9:30 en dinsdag aand 7:00, vrouwe bybelstudie, donderdag ochend om 9:30 en sister Elrey Gerber is die contactpersoon, en die rotse bybelstudie, donderdag aand om 7:30 en sister Madeleine Kreer is die contactpersoon. Hierdie week is die huisbezoek in die wijk Tableview, dit is die wijk van ouderling Roan Koetsee. Vergaderings wat plaasvind, koningskinders vergader volgende sondag na die aandieredienst in die consistorie. Al ons senior lidmate word hartelijk uitgenooi na een gezellige saamkuier dinsdagochtend om 10:30 in die consistorie. Daar is een lys in die theedrinklokaal waar u naam kan opskryf indien u dit wil bywoon. En dan verkiesing van amstdraers, u word versoek om name van broers wat van wie u oortuig is dat hulle as ouderling of diaken kan dien, dat die name aan om hulle die name deur te gee aan broer Jacques Silje. Die kerkraad het ook dan die afgelope woensdag aand besluit daar sal vir hierdie broers wat dan wie ons die name van ontvang het, ook die broers wie sy name bespreek is die afgelope vergadering, daar sal die toerusingsgeleentheid wees vir hulle, sowel as vir die huidige ouderlinge en diakens. Dis waarschijnlijk nie nieuwe goeders wat ons gaan hoor nie, maar goed waarin ons opgeskerp moet word, en waarin u wat al baie jare se ondervinding het, die jonger manne van goeie raad kan bedien. Ons bede is dat die Heere dan ook hierdie toerusingsgeleentheid sal sien en tot sy eer gebruik. Een geseënde week word u toegebid.